Die deur, maar as ek nie het nie, môre en baie welkom. Het is baie lekker om julle hier te hê. Ons gaan een stil oggendpinkster hê, ons gaan nie probeer sing nie. Ons gaan net rustig wees en fokus op die woord, maar wat ons ook moet doen is fokus op ons reaksie, op wat ons hoor. En daarvoor gaan ek tyd in stilte gee. Julle het by die deur die merkie gekry wat net vir ons 'n aanduiding gee van hoe die reeks gaan verloop. So as julle kan probeer elke
oggend hier wees, want die een bou op die ander. As jy vir die een of ander reden dit nie kan maak nie, dit word opgeneem, dit sal op die webwerf wees, sodat 'n mens achterna weer daarna kan kyk. En wat ek nou maar al in die verlede gevind het met goed wat 'n mens bywoon, jy hoor 'n lesing, en iets tref jou, maar jy kom by die huis nie, dink wat was het nou weer gewees? Dit is partykeer goed om weer na iets te gaan luister, en soms weer, dat een mens rarig inneem wat gebeur het. So, ons is so dankbaar, ek so dankbaar dat ons die type faciliteit hier by ons gemeente het. En as jylle wil, maak daarvan gebruik. En my gewet is dat vir die tydjie wat ons hier saam is, daar werkelijk vir jylle iets sal loskom en niet sal laat dink. Ek moet self sê in my voorbereiding vir hierdie reeks, is ek baie uitgedaag. Nie met die noem maar die moeite van die voorbereiding nie, maar met wat na my toe kom en wat na julle toe gaan kom hier in hierdie dae ook. En ek sê dit omdat ek wil hê julle moet besef, as ek met julle praat, is dit nie uit die hoogte, asof hierdie goed nie by my van toepassing is en my raak nie, miskien nog meer as vir julle, wie weet. Maar ons is saam voor die Here om te kom leer, en om ons lewens aan te pas, dat ons meer en meer beelddraers van Christus kan wees. So, kom ons begin deur stil te word, en net vir 'n oomblik in stilte vir jouself voor die Here te stel, en vir die Here te vra om direk ook met jou te praat. So kom ons word stil. Hemelse Vader, baie dankie dat as ons as 'n groepie gelowiges hier saamkom, ons in die eerste instantie kan weet dat ons in U teenwoordigheid is, dat U hier by ons is. Alhoewel ons U nie sintuiglik kan waarneem nie, weet ons deur die woord, U is by ons. En Heer, ons glo U het hierdie afspraak met ons gemaak vir 'n baie spesifieke rede, dat U iets in ons wil kom inlê, om vir ons vorentoe te neem. En is my gebed vir allemaal van ons Here, dat U ons harte en ons gemoed sal oopmaak, dat ons ontvanklik sal wees, maar Here, dat ons ook so sal reageer op U woord, dat U naam daardeur verheerlik word. Dankie dat U elkeen van ons ken, in ons eie omstandighede. Here, U weet wat ons beleef, baie dikwels pyn, baie dikwels verwarring, wat dit ook al is, besorgdheid. Dankie Here, dat ons weet ons lewens is in U hande. En dankie dat ons ook weet dat hierdie lewe is nie die alfa en die omega nie, dis nie al wat daar is. En daarom kan ons met blydskap ook in ons omstandighede na U kom en op U vertrou, want ons weet U is met ons op weg. En daarvoor loof ons U. Amen. Nou, julle sal allemaal weet dat as ons nou by Pinkster kom, ons gewoonweg nou maar fokus op wat die Nuwe Testament vir ons sê oor die Heilige Gees. Omdat Pinkster gaan ons ten diepste oor die uitstorting van die Heilige Gees, wat Jesus beloof het om sy afwesigheid, wanneer hy nie meer op aarde is, nie te kom vul en aanvul. Maar nou gaan ons hierdie jaar een bietjie verder terug in die geskiedenis, en ons gaan kyk by die Babyloniese ballingskap. Marius het een baie, baie goeie kursus daaroor aangebied, wat julle ook so kon volg op die media van die gemeente. En ek moet sê, toe ek het besluit, ek gaan na die kursus toe,
want hy het ook gesê, hy gaan dit die thema van Pinkster maak, en ek het nie geweet wat om te verwag nie, ek het nou gedink, wat kan daar nou uit die Babyloniese ballingskap kom, wat nou vir ons kan waardevol wees, en ek was regtig verras, dit was so verrykend, ek wil julle aanmoedig om na daardie kursus te gaan kyk en deelneem as julle kan. Wat ek self raak gesien het hier is dat as ons teruggaan in die geskiedenis, soos nou in die geval tot by die Babyloniese ballingskap, wat interessant genoeg, een baie groot deel van die Ou Testament is geskryf in en na die Babyloniese ballingskap. Daar was baie min voor die tyd. Dele van Deuteronomium en Leviticus met jammer, met andere woorde, die Babyloniese ballingskap het ook vir ons Bybel een geweldige impak gehad. Die Bybel soos ons om vandag het in die Ou Testament kom in een groot mate as gevolg van die Babyloniese ballingskap. En ons kan verrassende lesse daaruit leer. Wat ons moet besef is wat ons in die Ou Testament leer, is vir vandag nog relevant. Daar is een lijn wat deurloop van die Ou Testament in die Nieuwe Testament en deur die Nieuwe Testament tot aan die einde, wanneer die Heer Jesus weer kom. En ek dink as een mens daardie lijn gaan soek, dan is die centrale thema dat het gaan om Godse intense verlange, om een intieme verhouding met mense te hê. Godse intense verlange om een intieme verhouding met mense te hê. Volgens die Genesis verhaal het hy juist die mens geskep om in een verhouding met hom te wees, na sy beeld. Maar die tragiese van die mense verhaal, soos ons allemaal weet, is dat die mens, God het ons met een vrye wil geskep, en soos ek het verstaan, is die doel daarvan dat God wil hê, ons moet kies vir hom, ons moet kies om hom lief te hê. Gedwonge liefde is nie liefde nie. God het nie robotte gemaakt nie, hy het mense gemaakt wat kon kies, maar wat verkeerd gekies het. En dit het daar die kloof tussen God en die mens gebring, waar dwars deur die mense geskiedenis is daar die verhale van opstand teen God en afstand van God. Maar God wat altyd ingryp en uitreik en naderkom, en dit is wat ons ook hier in die ballingskap verhaal sien. Nou, die ballingskap het gevolg op 'n tyd van gruwelike verval in Israel. Tevore was daar koning Josia wat hulle precies gelei het volgens Godse wil, maar na hy dood is, het daar een verval gekom waar hulle byvoorbeeld vir Moloch aanbid het, en deel van die aanbidding was dat hulle kinders sou offer vir Moloch. Nou, mens sou verstaan dat dit vir God totaal onaanvaarbaar is. En daarom het die Babyloniese ballingskap gekom as 'n straf op hulle totale verval en verwerping van God. En daar was twee periodes, daar was 'n vroeë ballingskap, maar in 597 voor Christus het Nebukadneser Jerusalem ingeval, maar nou nie heeltemal vernietig nie, en toe, een paar jaar later, in 586, het hy weer gekom, en as julle nou na die prentjie kyk, julle sal daar sien, dit is wat hulle gedoen het, as daar een beleerde, of een stad met mure om was, het hulle beleringswal daarteen opgegooi, sodat hy uiteindelik oor die muur in die stad kon kom. Nou, die beleg het so lang geduur, dat die mense se kos naderhand begin opraak het, en die ouers het hulle kinders begin eet, en die kinders het hulle ouers begin eet. Nou, ons kan ons kwalik dit indink, maar ek het
prentjie van die Jode in die concentratiekampen, net om vir ons weer een bietjie idee te gee van hoe skokkend die situasie moes gewees het. Dat mense so verhonger het en so moedeloos was dat hulle mekaar begin eet het. En toe het Nebukadneser uiteindelik Jerusalem oorwin, en die stad afgebreek, die tempel is afgebreek, en een groot deel van die bevolking is weggevoer. Al die topmense, die ambagsmanne, die boere, die wat achtergebleid het was, as ek het mag sê, die dropouts gewees. En daar sien julle die reis van Jerusalem na Babylon, dis 'n afstand van 1200 kilometer, dis amper so ver soos hier vanaf Johannesburg toe, wat hulle te voet moes aflê. Nou kan jy jou dit indink. En as 'n mens kyk na van die Jode hier in die Tweede Wêreldoorlog, en 'n mens kyk na daai prentjie en jy sien die verdwaasdheid, mense wat het ontheem is, hulle is uit hulle huise, hulle het alles verloor, al wat hulle by hulle het, is die bietjie wat hulle daar in hulle hande mee staan, dan kan ons miskien vir ons iets indink van hoe erg die Babyloniese ballingskap, die beleg van Jerusalem, die ontvoering uit Jerusalem, die tocht na Babel waar hulle uiteindelik in die vreemde gaan opeindig het, hoe erg dit vir hulle moes gewees het. Nou, hoekom ek dit een bietjie beklemtoon is, ek wil hê julle moet daaraan dink, hoeveel vrae dit by hulle moes na vore gebring het. Die verwarring, die verslaanheid. Hulle is totaal ontwortel. Hulle is onnugter. en verwese. Ek dink daai prentjie gee vir mense iets van daai indruk van verwesenheid. En dan, die feit dat die tempel vernietig is, is nie maar net een gebouw wat vernietig is nie. Ons moet onthou dat vir die Israeliete, vir die Jode, was die tempel die plek waar God teenwoordig was. En met die vernietiging van die tempel, is God skielik weg, volgens hulle begrip. Hulle het nie begryp dat God is oral nie. Vir hulle was God gelokaliseer en as ek reg onthou, uit my studie daar, was het ook so dat elke volk het hulle eie God gehad, en as jou volk, my volk oorwin het, dit beteken jou God is sterker as my God. So hulle teleerstelling vir die wat nou nog enigszins op God gerig was, nou is God weg, God is verslaan. Nou, alhoewel ons kwalik in hulle situasie kan indink, wil ek toch dat ons probeer. En die situasie waarin hulle toe gaan bevind het, ontdek hulle God op 'n nuwe manier. Dit het hulle nie uit die aard van die saak verwag nie, want God is dan nou dood, God is oorwin. Maar daar in Babylon, ontdek hulle God op 'n verrassende nuwe manier. En ontdek hulle dat God hulle nie afgeskryf het nie. Want deur die profete, Jesaja en Esegiel en ander, praat God met hulle. En God beloof uiteindelik vir hulle herstel, wat 70 jaar later gekom het. So, daardie mense wat God eintlik vertrap het, ontdek in die ballingskap God weer op 'n ander manier. En dit laat vir ons God in sy groot genade sien. Nou, ons gaan die volgende oggende 'n bietjie gesels oor die realiteit van ellende, soos wat ons het beleef, maar uiteindelik wil ons kom by
by thuiskoms. Julle het die programmetjie daarso. En sien hierdie pad wat God met die Jode in die ballingskap geloop het. Teken ook vir ons die pad wat God besig is om met ons te loop. Nou, ons omstandighede is uit die aard van die saak nie naast en by so ekstreem en so kritiek soos daai mense sin. Ons leef eintlik nog lekker, maar ook nie heeltemal nie waar nie. As ons nou breedweg dink voor ons persoonlik dink, dan beleef ons in ons omstandighede ook een stuk verlies. Dinge is nie meer soos het was nie. Ons het nie meer die voorregte en die vryhede wat ons gehad het nie. Ons voel nie meer veilig in ons eie land nie. Ek vertel nou die dag vir my seun, toe ek op skool was, hoërskool, ons het in die baai geblei, jy het vrylik rondbeweeg. Ek onthou, ek het een bykie stooi, nou nie die rofstooi nie, amateurstooi gedoen, en dan op die middag rugby, en dan op my fiets geklim, en een hele end gerei na Womer, wat een ander buurt is, waar ek gestooi het, en as het saans so 7:30, 8 as ek klaar is, klim ek op my fiets, en ek rei een hele end terug huis toe. Nou wie van ons gaan ons kinders of kleinkinders dit vandag laat doen? Jy daai verlies aan vryheid, aan veiligheid en eintlik 'n magteloosheid. As 'n mens nou na die nuus en die kommentaarprogramme luister, dan dink jy, wat gaan gebeur met ons land as die ANC volgende jaar aan bewind bly? Gaan net al hoe erger. En laat dit 'n mens nie magteloos voel nie. Jy sien die stommiteite wat hulle aanrig. Wat kan ons daaraan doen? En nie net hier nie, as een mens dink hoe die wêreldsituasie skielik verander het met Rusland se inval in Oekraïne en met China se drang na uitbreiding in die ooste en daar die magslus en soeke na uitbreiding. Mens weet nie waarheen dit ons kan lei. Putin wat gepraat het van kernwapens gebruik, nou, dink daaraan as hy dit sou probeer. Wat gaan die uiteinde wees? So ons leef in een baie onseker, onrustige wêreld. Alhoewel ons nog baie het om voor dankbaar te wees. Maar kom ons kyk nou op persoonlike vlak. Ek gaan vir julle vra, en ek gaan nou nie vra wys vir my nie, want julle gaan nou skaam wees om dit te doen, waarskynlik. Maar wie van julle het al onbeantwoorde gebede beleef? Wie van julle was al kwaad vir God? Ek was. Daar was tye wat ek baie swaar gekry het. Ek gebid het en gesê, Here, doen iets, en dan gebeur daar niks nie. Een Zimbabweese vrou wat vir my dogter hulle werk, hulle seun het nou net matriek geskryf daar in Zimbabwe, en hy het siek geword, en die man is op soen toe, om nou te gaan kyk wat daar aangaan, en hulle het allemaal sy gebede gevra, selfs ek vir wat het werd is, het gebid dat die jongman toch moet alright wees. En die pa was pas daar toe sy dood. Die mense, die vrou was maande, sy het ook gegaan, sy is maande lang daar, sy het nou eers teruggekom, die ontwrigting wat hulle beleef het, is onbeskryflik. Sy sê vir my skoonseun, daar was 'n lang tyd wat sy kwaad was vir God. Gelukkig het hy die insig gehad om vir te sê, maar dit is reg, dit is deel van die rouproses. Maar die feit is, ek elk geval, julle miskien nie, sukkel baie keer met God. Ons verstaan God nie. Hoekom doen hy goed? Hoekom doen hy goed nie? Hoekom hoor hy nie? Waar is God?
En in die sin is ons ook in een ballingskap. Ons voel partij keer ons het God verloor. Ons voel partij keer God, maar God is net weg. Hij luister nie, hy hoor nie, hy help nie. Nou, die werkelijkheid is dat ons was bedoel om in die paradijs te leven. Maar als gevolg van die mensen se weerbarstigheid, se sondigheid, is die mensen uit die paradijs verbannen. Ons leven op een vervloekte aarde, waar swaarkry ons voorland is, gruwelike misdaad, al hoe meer die oorhand kry, oorloë, corruptie, verval in die samenleving. En ons mag denken, dit is erg in ons tijd, maar als een mens teruggaan in die geschiedenis, was dit maar hoe dit altijd was. Tye van waar het ooruit gaan en dan is daar weer baie slecht tye. En dit laat vir my denken aan wat Timoteus vir ons sê. Hy sê, dit moet julle weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Nou, kom verstaan net gauw, die laaste dae is nie nou eers nie. Die laaste dae het aangebreek met Christus' koms en hemelvaart. Ons leef die afgelope 2000 en meer jaar in die laaste tye. Hoe lang het nog sal wees, die weet ons nie. So dit is nie asof het nou die laaste tyd is nie. Dit is een periode. Hy sê, dit moet julle weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Nou luister wat sê, die mense sal selfsugtig wees. Denk maar op die pad, as jy ry, en die lig is nou al eintlik rooi vir die ander persoon, nee, ek gaan deur rooi lig of te not, selfsugtig, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemens, en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig, hulle sal liefdeloos en onverzoenlijk wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed. Denk aan die wreedheid van plaasaanvallen en aanvallen op ouwe mense. Die verstaan dit nie. Maar Timoteus het al vir ons gesê, dis hoe dit gaan wees. Sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en ooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Dis die wêreld waarin ons leef. In plaas van die paradijs waar ons veronderstel was om te leef, leef ons in een ballingskap van een gebroken wereld. Hoe ons levens gaan lyk in hierdie wereld, en wat die uitkomste van ons levens gaan bepaal, gaan baie afhang van hoe ons reageer op dit wat ons beleef. Ons kan nie wegkom van hierdie ballingskapsituasie waarin ons is nie, maar hoe ons dit hanteer en hoe ons dit beleef, hoe ons daarop reageer, dit gaan toch een verskil maak. Party mense gee gewoon op, en dit lei tot een slagoffermentaliteit. Arme ek, dat is niks wat ek kan doen. Maar dan is daar mense wat opstaan en doen wat hulle kan. Ek denk bijvoorbeeld, as ek twee uiteenlopende voorbeelde kan noem, organisaties hier in ons land, AfriForum en Gift of the Givers. As daar nie vir organisaties soos daarie, as hulle nie daar was nie, was ons al baie slechter daaraan toe. En nie net hulle nie, die kerk self doen ongelooflik baie in termen van welzijnswerk en opheffingswerk, baie meer is waarvan ons bewus is. Mense en groepe wat opstaan en sê, ons gaan nie bly lê en aanvaar hoe dit is, want dan gaan het maar net al hoe slechter gaan. Edmund Burke, hy was hier in die 1700se Britse parlementariër en een filosoof, hy het gesê, all that is needed for evil to triumph is for good men to do nothing. Nou, ons mag sê, ja, maar wie is ek nou, wat kan ek nou doen? Maar elkeen van ons
kan in ons, al is het klein situasie, toch een verskil maak. Ek kan nie sê wat en hoe en waar nie, maar dit is wel toch so. Ons kan nie allemaal groot goed doen nie. Maar ons kan klein dingetjies doen, wat toch een verskil maak, al is dit net aan een mens. En wat die godsdienst betref, sien ons dan breedweg drie reacties, wanneer dinge gaan soos wat het gaan. Dat is mense wat opgee op God. Denk aan Dr. Bende Toy, wat, om het nou maar in leke taal te sê, hoog op in die kerk was, wat God heeltemal prijs gegeet, een boek geskryf, het groot reclame daar hoor. Maar dan is daar ook mense wat as het so sleg gaan, God nie noodwendig afskryf nie. Maar hulle skryf om uit hulle lewens uit. Het God is nog daar, maar God speel nie regtig eintlik 'n aktiewe rol in hulle lewens. En dan is daar die mense wat God ook nog nie heeltemal afskryf nie, maar hulle onttrek uit die kerk, uit die gemeenskap en word as het ware privaat christene. Daar op hulle eie, dit gaan net om my en wat God vir my kan doen. Nou van hierdie drie opties is die derde en sekerlik die beste, waar jy God nie heeltemal afskryf nie, waar jy hom ook nie uitskryf nie, maar waar jy eintlik ook maar onttrek. Maar ons as gelowiges is bedoel vir 'n gemeenskap. Paulus praat van die liggaam van Christus, waar elkeen, maak nie saak wat deel van die liggaam jy is nie, deel van is. En daarom is die feit dat die, en die mens sien het in Europa ook so baie, waar kerke eenvoudig doodloop of leegloop en ophou bestaan. Ek denk dan toe ons 30 jaar gelede hier in die Kaap gekom het, daar onder in Perro naby Sanlam Centrum was 'n NG kerk, vandag staan daar woonstelblokke. Nou mens verstaan die proces, maar dit is sleg om te sien dat mense ook uit die geloofsgemeenskap onttrek, omdat hulle sukkel om sin te vind in die lewe en selfs met die kerk. Maar nou kom die ballingskap en gee vir ons nuwe perspektiewe. En ons kan besef dat wat verkeerd gaan, kan God wees wat ons straf. Maar nie noodwendig. Ek denk in die geval van die ou wat blind gebore was, wat met sy ouers by Jesus gekom het en het gevra, maar het hy gesondig of het sy ouers gesondig dat hy blind is, toe sê Jesus nee. So wat ons beleef is nie noodwendig straf van God nie, maar dit kan wees. Maar die les hier is, selfs al straf God ons, selfs op 'n persoonlike vlak, as ons die straf van God sou beleef, beteken het nie dat God opgegee het op ons. Dit beteken nie God is weg, beteken nie God het hom onttrek aan ons. Ergens staande dat as ons ons lewe aan hom gegee het, niks ons ooit uit sy hand sal ruk. En daarom kan ons tenminste dit weet, dat maak nie saak hoe swaar dit is. God is nie weg. Ek beleef miskien nie sy teenwoordigheid nie. Ek sukkel miskien om God te ervaar. Maar dit beteken nie dat hy nie daar is. Dit beteken nie dat ek ergens op 'n manier om nie raak sien. En daarvan lees ons so mooi, en dit bring ons terug by die ballingskap, waar Esegiel, wat saam met die ballinge daar in Babylon was, op 'n stadium hierdie visioen gekry het, wat die Here vir hom gegee het. Wat ons van lees in hoofstuk 37, ek gaan het vir ons lees. Die mag van die Here het my in besit geneem, en deur die gees van die Here is ek uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene.
Die Heere het my om die bene laat loop en ek het gesien, daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. Toe vraag hy vir my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net die Heere my God. Toe sê hy vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Heere droe bene. So sê die Heere my God vir hierdie bene. Ek gaan gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle seenings en vleis aansit in julle oortrek met vel, en dan sal ek gees in julle gee, sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Heere is. Ek het toe as profeet opgetree soos ek beveel is, en terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun. Die bene het na mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe wat by hom pas. Terwyl ek kyk, kom daar seenings en vleis aan hulle en word daar vel bo-oor getrek. Maar daar was nog nie gees in hulle nie. Toe sê die Heere vir my, praat nou as profeet met die gees. Tree op as profeet mens, sê vir die gees, so sê die Heere my God, kom uit die vier windstreke gees, blaas in hierdie dooies, dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree, soos die Heere my beveel het, en toe kom die gees in hulle, en, in hulle lewe, en gaan staan regop. Dit was 'n baie groot menigte. Die Heere sê vir my, mens, al hierdie bene, stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons bene is uitgedroog. Ons het geen hoop meer nie. Dit is klaar met ons. Tree op as profeet en sê vir hulle, so sê die Heere my God, ek sal julle grafte oopmaak en julle laat uitkom my volk. Ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Wanneer ek julle grafte oopmaak en julle laat uitkom my volk, sal julle besef dat ek die Heere is. Ek sal my gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. En ek sal julle in julle land laat woon. Dan sal julle besef dat ek die Heere is. Ek het dit gesê en ek sal dit doen, sê die Heere. Hierdie profesie het waar geword vir daai mense daar in ballingskap 70 jaar later. Toe van hulle, party is seker toe al dood, terug is Jerusalem toe, die tempel is herbou. Maar dit was as het ware eerste vervulling van daai profesie, met tydelike waarde. Want ons weet, teen 70 na Christus het die Romeine Jerusalem weer plat geslaan en die volk versprei. Ons sal daarby terugkom. Maar hierdie profesie van die gees in die doodsbenere het sy uiteindelike vervulling in die uitstorting van die Heilige Gees gevind. Waar die Heilige Gees gekom het om die werk van Christus in ons dood te maak. En daarom, soos wat Efesiërs 2 vir ons sê, julle was dood as gevolg van julle sonde. Maar God was ryk in barmhartigheid en ontferming. En deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, deur sy gees lewend gemaak. En dis hoekom ek vir julle in die begin gesê het, wat ons in die Ou Testament vind, loop deur die Nuwe Testament tot in ons dag en tot aan die einde. Maar God vir ons wil sê, maak nie saak hoe ons opmors nie. In sy groot liefde en ontferming kom hy en hy bied vir ons die lewe. En dit het 'n duur prys gekos, soos ons weet. Jesus moes aan die kruis sterf en die totale Godverlatenheid beleef, waarvan ons geen begrip het nie. Hier op hierdie aarde leef ons in 'n morsige wêreld, maar God se algemene genade,
hou dinge nog by mekaar in stand. As dit nie daar is nie, as God totaal onttrek, dis wat hel sal wees. Wanneer die mensdom in die samenleving totaal van God verlate is, dit hoef ons nooit te beleef nie, want God het sy gees in ons gegee, en sy gees getuig dat ons kinders van God is. En as kinders van God, weet ons dat uit hierdie ballingskap waarin ons leef, daar vir ons uiteindelik ook een thuiskoms gaan wees. En dis hoekom ons nie moedeloos hoef te wees, al gaan het zwaar. Want ons focus is nie net op hierdie lewe en hierdie wereld. In hierdie lewe en in hierdie wereld is God steeds by ons, sorg hy vir ons, en laat hy vir ons, soos Paulus sê, alles ten goede meewerk, selfs ons zwaar kry. Maar selfs dit is nie die volle verhaal nie. En daarom is ons mense met soveel genade, dat ons kan uitsien na die paradys, na die tyd wanneer ons thuis kom, waar ons hoort. Nou in die volgende 4 oggende gaan ons hierdie thema een bietjie verder ondersoek, na aanleiding ook van baie van wat ons in die Ou Testament raak vind, en uiteindelik hoop ek dat ons aan die einde van hierdie week heeltemal niet sal voel en niet sal leef. En dit is Godse bedoeling vir ons. Kom ons word nou stil en dan gaan ons een lied speel, so 2 minute of so. En in hierdie oomblikke van stilte, God het nou gepraat deur sy woord met jou en met my. Kom ons dink, wat sê God vir ons? Wat is my situasie? Wat hoor ek God vandag vir my sê? En elkeen van ons reageer op ons eie teenoor God oor wat ons gehoor het. Kom ons word stil.
Amen. Gaan heen met die wete, die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God, onze Vader, en die inwoning van die Heilige Geest is met jou. Amen. Hoop ons sien morgen weer. Daar is langzaam een bykie thee en koffie hier in die binnenkant, so as die tydjie het om kuier saam, het sal lekker wees.